Goeiemôre almal, Woensdagoggend. Vandag is dit die 17de Junie. Dit is die jaar 2026 se lieflike dag geskenk deur Abba Vader en ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Vanoggend wil ek so 'n bietjie gesels oor smaak en sien dat die Here goed is. Halleluja. Nou ons is nie goed nie, maar God is goed. Nou, kom ons dink so vir 'n oomblik, wie is God? Hy is almagtig, hy is alwetend, hy is deernisvol, hy is verhewe, hy is heilig, hy is ewig, hy is volmaak, hy is die skepper van die heelal. En dit is net verbuisterend dat hy gekies het om ons as mens te maak. Ek meen, na die sondvloed, die Here het eintlik nie nodig gehad om daai agt siele te red nie. Al was Noag 'n regverdige man voor God, kon hy net gesê het, ek is klaar met die mense, ek wil nie nog mense hê nie, want die mens gaan net weer eens begin met hulle sonde en hulle gaan nie ophou nie. Maar hy het ons so lief gehad dat hy elkeen van ons geskep het individueel en hy het sy Heilige Gees gegee om in ons te kom woon. Is dit nie net wonderbaar nie? Nou Psalm 34 vers 9 sê, smaak en sien dat die Here goed is. Welgeluksalig is die man wat by hom skuil. Vrees die Here, o sy heiliges, want die wat hom vrees, het geen gebrek nie. Dan gaan ons daar na 1 Johannes 3, hier van vers 1 toe. Die kinders van God. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat ons as hy verskyn aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want die sonde is wetteloosheid. En julle weet dat hy verskyn het om ons sondes weg te neem, en geen sonde is in hom nie. Elkeen wat in hom bly, sondig nie, en elkeen wat sondig, het hom nie gesien en hom nie geken nie. My kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie die geregtigheid doen, is regverdig soos hy regverdig is. Hy wat die sonde doen, is uit die duiwel, want die duiwel sondig van die begin af. En vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duiwel te kom verbreek. Elkeen wat dus uit God gebore is, doen geen sonde nie, omdat sy saad in hom bly en hy kan nie sondig nie, want hy is uit God gebore. Hierin is die kinders van God en die kinders van die duiwel openbaar. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie. En hy ook wat sy broeder nie liefhet nie. Kyk, daar's mense wat ek mee saamwerk wat hulle weier om enigiemand anders te lief te hê. Ek weet nie of hulle self liefhet nie, maar dis moeilik. Hoe gaan ons hierdie mense oortuig dat God is liefde en ons is kinders van hom? Want dis die boodskap wat julle van die begin af gehoor het, dat ons mekaar moet lief hê. Nie soos wat Kain uit die bose was en sy broeder doodgeslaan het nie. En waarom het hy sy broeder doodgeslaan? Omdat sy werke boos was en die van sy broeder was regverdig. Verwonder julle nie, my broeders, as die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons oorgegaan het uit die dood in die lewe, omdat ons die broeders liefhet. Hy wat sy broeder nie liefgehad het nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broeder haat, hy is 'n moordenaar. En julle weet ook dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywends in hom het nie. Hieraan het ons die liefde leer ken, dat hy sy lewe vir ons afgelê het, en ons behoort ook ons lewe vir die broeders af te lê. Maar wie die goed van die wêreld het en die broeder sien gebrek ly en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God dan in hom? My kinders, laat ons nie lief hê net met woorde of met die tong nie, maar ook in daad en in waarheid. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, ons het al gesmaak en gesien dat U goed is. Here, dankie dat U ons kinders van U noem. Here, dat ons na U oop arms toe kan hardloop en sê, Here, sien my raak. Here, vergewe my van my sondige bestaan. Here, kom was my skoon, sodat ek heilig kan wees en rein kan wees soos wat U is, en ek 'n kind van U genoem kan word. Here, ek bid dit vir elke persoon wat nog nie besef hoe belangrik dit is Om ander lief te hê en u lief te hê en die liefde van Christus uit te leef, sodat mense verander kan word. As mense jou sleg behandel, wat moet jy doen? Jy moet vir hulle lief wees, hulle vir 'n beker water gee, kos gee. So gaan ons vurige kole op hulle hoof laai en hulle gaan beskaamd staan voor U. Dankie Here, dat ons hierdie liefde kan uitdeel vir ander. Here, wees met ons, seën ons in hierdie dag, is my gebed in Jesus naam. Halleluja. Amen en amen.